Prinses Marina en die Koraal. Jy luister na Klets in Afrikaans. In die diepste deel van die oseaan, waar die water helder en blou is, het Prinses Marina gewoon. Sy was die pragtige dogter van die seekoning en seekoningin en sy het 'n hart van goud gehad. Marina het daarvan gehou om die seelewe te verken en nuwe vriende te maak. Op 'n dag, terwyl sy deur die koraalriwe geswem het, het sy 'n flikkerende liggie gesien. Dit was 'n klein, magiese koraal wat helder geskyn het. Marina het geweet dat hierdie koraal spesiaal was en dat dit 'n groot krag besit. Sy het die koraal versigtig opgetel en dit na haar paleis geneem. Haar ouers het haar vertel dat die koraal die krag het om die oseaan te beskerm en dat dit net deur 'n ware prinses gebruik kan word. Marina het besluit om die koraal te gebruik om die oseaan en al sy inwoners te beskerm. Met die magiese koraal in haar hand het Marina na die donkerste dele van die oseaan geswem waar die gevaarlike seewesens gewoon het. Sy het die koraal gebruik om 'n helder lig te skep wat die donkerte verdryf het en die seewesens vriendelik gemaak het. Die seewesens het haar bedank en beloof om nooit weer die ander seediere te pla nie. Marina het teruggekeer na haar paleis waar sy as 'n heldin verwelkom is. Die magiese koraal het voortaan in die paleis gebly, gereed om gebruik te word wanneer die oseaan weer in gevaar was. Van daardie dag af het Prinses Marina en die magiese koraal die oseaan 'n veiliger en gelukkiger plek gemaak vir almal wat daar gewoon het.